almal. Dit is nou 244, 245 dae na die ongeluk en die operasie. Ek was vroeër hierdie jaar in Januarie maand in 'n motorongeluk betrokke gewees saam met twee van my vriende. En in hierdie ongeluk het ek 'n besering op my rug opgedoen. Ek het frakture in my T7, T8, T10 en L1 wervels opgedoen en in Februarie maand het ek operasie ondergaan wat hulle 'n spinal fusion gedoen het van T5 tot T9 wervels. Dit sê soos die sny het nie rarig baie wasig uitgekom nie. Ek persoonlik is mal daaroor. Ek moet sê aan die einde lief na alles het ek net 'n sterker mens aan die ander kant uitgekom en my denkwyse oor die lewe het heeltemal verander na die ongeluk. Ek wil net 'n baie groot dankie sê aan Back a Buddy en vir almal wat geld doneer het, dankie te sê. Ek het terwyl ek in die hospitaal was, het ons uitgevind dat die mediese kostes van die hele operasie en die hospitaalverblyf en alles nogals redelik duur is en ons het nie medies nie. Ek wil net baie baie dankie sê aan almal wat geld doneer het. Regtig 'n verskil gemaak. Ons gaan dit gebruik om dan nou vir die mediese kostes te betaal en wel van dit betaal, dit is nogals baie geld. Maar ja, ons gaan daai geld definitief gebruik en ek kan nie genoeg dankie sê vir almal wat geld doneer het en wat ondersteun het en net hulle beste soos gedoen het wat hulle kan. Want sonder julle sou ek heel moontlik nou nie weer terug gewees in Potch en verder geswat het en verder gewerk het aan my toekoms nie. So baie baie dankie aan Back a Buddy wat die platform beskikbaar stel, nie net vir my nie, maar wat die platform beskikbaar stel vir ander mense wat graag wil help en 'n verskil wil maak in iemand se lewe wat dit nodig het. Veral baie baie dankie aan elke liewe persoon wat daai geld doneer het. En soos ek sê, sonder julle sou ek nou nie deur hierdie gekom het nie. So julle het regtig definitief verskriklik baie gehelp en dit het 'n groot verskil in my lewe gemaak. So baie baie dankie aan julle almal.